Jesus het 'n droom vir sy kerk sonder mure. Hy droom van ons as die liefdevolste gemeenskap op aarde. Ontdek hierdie droom waarvoor Jesus sy lewe gegee het. Ontdek die beweging van duisende mense in Centurion en Midstream waardeur Jesus lewens verander. Ontdek onvergelykbare Jesus liefde wat ons stad beter maak, nasies bereik met die evangelie, wat kerke oprig en nuwe plant. Ontdek die Jesus lewe saam met Kerk sonder mure. Baie welkom by Kerk sonder mure se online boodskap. Dis my gebed dat vandag se boodskap jou sal inspireer. Ons is besig met ons reeks oor Josef se lewe. Dit gaan oor drome, ompaaie en bestemmings en vandag pak ons so 'n bietjie hierdie deel rondom die ompaaie en die sin maak van die ompaaie uit. Mag God jou regtig seën. Here Jesus, dankie vir die voorreg as u kinders om u te kan loof en prys. Dis regtig nou Vader net weer eens my hartse gebed dat ons u beter sal leer ken, u sal verstaan, u sal weet waarmee u besig is in ons lewens. Ons smag na 'n dieper verhouding met u. Ons sê vir u dankie dat u woord altyd aan ons openbaar. Dankie vir die voorreg wat ons as spreekspan kan hê om u woord te kan uitlê. Ons bid weer eens dat dit sal krag dra soos net u woord kan in almal se lewens. Amen. Julle, so vandag se tema is dissipline. Ons is nog besig met ons reeks wat ons noem jou drome, ompaaie en bestemmings. En ek wil begin deur die volgende te sê. Die rede hoekom Josef se verhaal so kragtige verhaal is, daar's niemand wat nog nie gevoel het soos Josef nie. Elke mens op planeet Aarde het al op 'n stadium gevoel soos Josef. Want ons almal was al op hy plek waar jy gedink het jy's net die een en dan vind jy uit jy is nie. En dan sien jy 'n seisoen van moeilike tye wat jy nie weet hoe wanneer dit gaan ophou nie. Ons almal was al by Josef. So Josef se verhaal is 'n kragtige verhaal want elkeen van ons kan op 'n manier met dit assosieer. En ons kan nie mekaar se verhale met mekaar se verhale vergelyk nie, as jy verstaan wat ek bedoel. Want wat vir die een ou kan lyk asof dit kan hierdie kan nie 'n moeilike tyd wees nie, sal vir die ander ou dalk 'n baie moeilike tyd wees. So wanneer jy in daai seisoen is waarin Josef was toe hy God se dissiplinering, God se tug beleef het, was dit verseker nie vir hom 'n maklike tyd gewees nie. Nou ek wil hê ons moet spesifiek oor dit praat want daar's 'n woordjie wat gaan uitstaan in vandag se teks waarmee ons eerste gaan open wat ek eerste gaan lees uit Hebreërs uit en dis die woordjie tug en dissiplinering. Nou ons moet praat oor tug, want tug is 'n woord wat nie altyd 'n lekker een was om oor te praat in die ou dae nie, as ek reg. OK, so ek gaan praat oor tug en hoe dit uitgespeel het, want dit gaan ons bring na 'n plek toe waar ons verstaan wat God se karakter is. Want die belangrikste ding wat ons het by Kerk sonder mure om oor te praat, is oor God se karakter. Wie is hy? Want deur dit wat hy doen, leer ons hom ken in ons lewens. Maar die dinge wat hy doen, is nie noodwendig hy altyd nie. En ek wil dit vir julle so verduidelik. In die ou dae het die tug so gewerk. Die tug was iets wat jy gekry het as jy stout was. En dit was altyd publieke goed. Jy het gevloek by loftes, of jy het so iets gedoen, iemand het die kerkraad gebel, die kerkraad gesê, ons gaan die tug toepas. En dan was daar net een manier om uit die tug uit te kom. Jy moes sê, ek is jammer. En dan lig ons die tug. Skielik gaan die ou nooit jou vloek by loftes nie, nee. Ons lig nou net die tug. So die tug was iets waaruit jy moes bly deur 'n mooi lewe te lei. Dit was nie noodwendig 'n verhouding gewees nie. En jy moet hierdie verstaan as tug as 'n handeling van God is 'n verhoudingshandeling. Maar dis nie 'n handeling waarna ek en jy wil bly nie. Nou ek gaan dit vir julle so verduidelik. Woensdagmiddag maak ek preek by die huis. Aha. En skielik hoor ek 'n gedruis onder in die huis. OK. Toe ek onderkom het Celia besluit, hy gaan bo op die kombuiskassie klim en hy gaan al die treadmills het maar so rooi dingetjie op wat die emergency stop is. OK. Nou ons steek die emergency stop weg vir die kinders. Want as hulle hom in die hande kry, dan sit hulle die treadmill aan en dan weet jy nie wat hulle gaan doen nie.
En toe ek onderkom, toe sê hy daai ding al by die kombuiskas bo opgeklim afgaan, hy ding opgesit. En nou skiet hy homself. Hy sit daai ding op 10 km per uur, nê? Dis 'n bietjie vinnig al vir my op hierdie stadium. En dan sit hy homself bo en dan skiet hy homself so in en ek sien al hoe gaan hy in die gastebadkamer in met een van hierdie ruimte tog oefeninge van hom onder die wasbak in. Chanel kom die aand by die huis en vra hoe was die dag? Nee. Ek's by die hospitaal, kry my daar. Wonderlike oomblik. Nou trap ek hom uit. Hoe boetie, het jy nie gedink nie? Wat gaan aan met jou? En jy weet mos nou hoe gaan dit. En wat wil hy doen? Hy wil wegkruip. Hy's dadelik onder want hy besef nou hierdie was nie 'n goeie idee nie. Let wel, hy het dit gister weer probeer. Maar Woensdag het hy gedink hier is nie 'n goeie idee nie. OK. En die punt wat ek probeer maak is, hy wil nie in daai oomblik bly nie. Hy wil dit ontsnap. Hy wil dit ontsnap. Nou, ons as mense is presies dieselfde. Wanneer ons 'n tyd beleef wat moeilik is, wat dissiplinering vat van God af, dan voel ons dadelik, maar ek moet hier uitkom, soos in die ou dae. Ek gaan net sê ek's jammer. Jammer, Here. Jammer vir wat ek verkeerd gedoen het. Ek gaan nie weer nie. Ek wil net uitkom. Ek sal nie weer dit doen nie. Jammer. En dan kom jy agter as jy 'n volwassene is, jammer sê, vat nie die seisoen weg nie. En daarom, as jy het gaan tug en dissiplinering sien op 'n menslike manier, God het my nou gestraf, en ek sê ek's jammer, as die straf verby, dan gaan daar nie vir jou geestelike groei wees nie. Tug as 'n handeling wat jou mense gedoen word, is nie om God se karakter te leer ken nie. God se karakter is nie om te tug nie. Sy karakter is liefde. En vir ons om daai liefde te ontdek, vat dissiplinering. Vir ons om daai liefde te sien, vat partyke moeilike seisoene. Ons moet eerder op 'n plek kom waar ons sê die tug soos wat ons in die ou dae van dit gepraat het wat hierdie ding is, jy het nou nie publiek sonde gedoen, nou moet jy jammer sê en die publiek ook en alles. Ons moet wegbeweeg van dit. Ons moet dissiplinering en tug begin sien as God wat besig is om my konstant te vorm na die mens wat ek moet wees. En dis 'n persoonlike reis en dis 'n onsigbare reis vir jou vriend en jou vriendin en jou gesin baie keer. Dis jou persoonlike reis met die Here. Jesus het hierdie vir ons mooi verduidelik in die Nuwe Testament, want ons as mense sukkel om dit te verstaan. Hy sê ek is die wingerdstok en julle is die lote. Die wat baie vrugte dra, snoei ek. Die wat nie doen nie, sny ek af. My vraag is, as ek die takkie is, hoe ken ek die verskil tussen 'n snoei en 'n afsny? Ek doen nie. Dis geloof wat vir my sê, die moeilike seisoen waarin ek nou is, is 'n groei seisoen. Dis 'n geloofspad. Ons sukkel om te onderskei wanneer God ons afsny en wanneer hy besig is om ons te snoei. As jy 'n kind van God is, wat sê die woord vir ons? Ek snoei jou altyd. Elke moeilike seisoen is 'n snoei seisoen. So wanneer die Hebreërskrywer hieroor praat, gaan gou vir ons dit saam lees. Dan wil hy hê die mense met wie hy praat moet hierdie mooi verstaan en hy sê die volgende vir hulle. En julle het die aansporing wat julle as kinders aanspreek heeltemal vergeet. En dis die volgende. My seun, moenie die dissiplinering van die Here geringskat nie. En moenie moedeloos word wanneer jy deur hom bestraf word nie. Want die een vir wie die Here lief het, tug hy. En hy straf elke seun wat hy aanneem. Dissipline is dis nie 'n pad wat sekere gelowiges kan sê, man, as ek net die regte ding doen, dan gaan dit nie oor my pad kom nie. Dis deel van die reis. Dissiplinering en tug en vorming en snoei is deel van die reis. En Josef se verhaal wys dit vir ons so mooi. Niemand ontsnap hierdie reis nie. Jy sal dit vir die res van jou lewe hê. En as jy dit kan doen met volharding, gaan jy 'n getuienis hê vir die wêreld. So dis die sleutel vir die res van die verstaan van dit wat hier gaan gebeur in Josef se verhaal wat ons nou gaan saam lees. Is die getuienis wat daar gepaard gaan. Daai persoon wat sê ek's uitgevang, moet gedissiplineer word in die publiek. Ek sê sommer sorry, dan kan ek dan maar net weer aangaan. Daai tugtiging het nie 'n getuienis nie.
Wanneer ons verstaan dat God besig is om ons te disciplineer en ons geestelike waarhede te leer oor wie hy is, sy karakter vir ons te wys, selfs oor die dinge wat ons nie verstaan nie, dan is ons besig om te sê, I'm sold out for the testimony. Ek is uitverkoop aan sy getuienis wat hy in my hart sit. In my hart sit. So ek weet nie waar jy vandag is, die van julle wat hier sit, mense wat online inskakel, ek weet nie waar jy is in jou geestelike reis nie, ek weet nie of jy in daai spasie nou is, waar jy Godse disciplinering nou so intens beleef, soos wat Josef het beleef het in hierdie verhaal nie. Maar ek wil vir jou sê, die disciplinering is daar vir jou, om Godse karakter en sy liefde te wys vir 'n wêreld wat hom regtig nodig het. En glo my, die wêreld is moeg vir mense wat maak asof hulle God ontmoet het en het nie gedoen het nie. Kom ons lees saam. Ek gaan Genesis 42 vers 1 tot 9 vir ons saam lees. Ek lees uit die 2020 vertaling. Jakob het agtergekom dat daar graan in Egipte was. Jakob sê toe vir sy seuns, waarom kyk julle net na mekaar? Nou wil ek vinnig vir julle net inlig, die van julle wat dalk laasweek gemist of die week voor dit. Ons is op hierdie stadium in daai deel van Josef se verhaal, waar hy uit die tronk al vrygelaat is. Hy is besig om die farao te help om 'n plan in werking te sit om seker te maak dat daai 7 jaar van hongersnood bekamp kan word deur 7 jaar se voorspoed van voor dit. Hy het die droom uitgelê, hy het vir die farao vertel waaroor dit gaan en hy is nou in die farao se guns en hy is nou aangestel deur die farao om seker te maak dat hierdie plan in werking tree dat mense kan graan kry, nie net die mense van Egipte nie, maar ook verder as dit. So Jakob sê vir sy seuns toe, waarom kyk julle net na mekaar? Ek gaan net nou iets ook dit sê. Hier is 'n woord wat jy moet onthou as ons oor hierdie spesifieke sin praat. En dis apathy. Om nie in beweging te kan kom nie. Waarom kyk julle net na mekaar? En dit gaan vir ons 'n sleutel wees vir die res van vandag se preek en gaan 'n sleutel ook wees geloof vir volgende week. Hy het ook gesê, kyk, ek het gehoor dat daar graan is in Egipte. Gaan af daarheen en koop vir ons daar graan, sodat ons kan leef en nie sterf nie. 10 broers van Josef het toe afgegaan om graan te koop in Egipte. Maar vir Benjamin, Josef se eie broer, het Jakob nie saam met sy broers gestuur nie. Want het hy gedink, net nou tref 'n noodlottige ramp hom. Wat sy ramp praat Jakob van? Hy praat van die ramp dat hy dink sy eie seun Josef is dood. Maar ons weet nou natuurlik, Josef is nie dood nie. Josef is in Egipte, hy is die onderkoning van Egipte. So hier is belangrik vir hom nou te onthou. Jakob wil nie hê Benjamin moet gaan nie, want Benjamin is die jongste van sy seuns by sy vrou Rachel, die vrou wat hy wou gehad het, die ander drie moes hy mee trou. So lees verder. So het Israel sy seuns dan in Egipte aangekom om graan te koop saam met ander wat ook gekom het, want daar was hongersnood in die land Kanaan. Josef was die heerser oor die land. Hy was die een wat aan al die mense van die land graan verkoop het. Josef se broers het daar aangekom en hulle het diep voor hom neergebuig met hulle gesigte na die grond. Toe Josef sy broers sien, het hy hulle herken. Hy het hom egter vreemd gehou teenoor hulle en hulle streng aangespreek. Hy het vir hulle gevra, "Waar vandaan kom julle?" Hulle het geantwoord, "Van die land Kanaan af om kos te koop." Al het Josef sy broers herken, het hulle hom op hulle beurt nie herken nie. Josef onthou toe die drome wat hy oor hulle gedroom het en sê vir hulle, julle is spioene. Dis net om die kwesbaarste deel van die land te sien dat julle gekom het. Nou die laaste keer toe Josef sy broers gesien het, was hulle die manne met die mag. Hulle is die ouens wat hom in die put gegooi het. Hulle is die ouens wat vir sy pa gaan vertel het, 'n roofdier het vir Josef opgeëet. Iets wat hy nie eers sou weet nie, want hy was toe al weg saam met die slawedrywers, as jy die vorige deel van die verhaal kan onthou. Josef was die een wat niks mag gehad het laas toe hy die broers van hom gesien het nie. Hulle was die groot manne, die eerste rugbyspan slotte, die uitsmyters, en hy was die klein ouetjie met die kleurvolle kleed, as jy vir Andrew Lloyd Webber glo. Hy was nie die een wat mag gehad het nie. Maar nou is die bokkies verhang, as ek reg. Nou staan hierdie 10 broers voor hom, bietjie pateties, gee ons 'n broodjie asseblief. En hy is die een met die mag.
Hy is die een met die mag. En nou gaan ons sien dat Josef hierdie mag wat hy het, wat in ons almal se lewens baie keer gebeur. Skielik sit ons met mag wat ons nie gedink het ons het nie. Dan hy gebruik dit met wysheid. Hy gebruik dit met wysheid. In die 1800s het Friedrich Nietzsche, die Duitse filosoof, die boek geskryf wat op daai stadium sy aanleiding gee tot wêreldoorloë 60-70 jaar later. Die titel van die boek is The Will to Power. The Will to Power sê eintlik misbruik almal maar hulle mag. En in The Will to Power sê Nietzsche, priesters doen dit maar ook. Hy sê want hulle sal altyd seker maak hulle lyk bietjie arm en 'n bietjie pateties en 'n bietjie slegter as die res van die dorp om die res van die dorp te herinner, ek gaan julle herinner daaraan dat daar armoede is, julle moet iets doen vir my. Nou as jy sien wat Josef se reaksie is op sy mag, wat hy het teenoor sy broers op die stadium, sal jy weet dat Nietzsche so bietjie die pot misgesit het in 1891 of wat ook al. Hy het so bietjie verkeerd gehad. Want Josef misbruik nie sy mag nie. Intussen, deur al die jare van loutering en dissiplinering wat hy van God beleef het, gebruik hy sy mag en sy invloed nou met wysheid. So as Josef regtig dit ingehaal het vir sy broers, wat sou hy gedoen het op hierdie stadium? Hy sou vir hulle gesê het, ho, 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 julle ken my nie, maar ek ken julle manne. Jy onthou daai ouetjie wat julle in die put gegooi het? Dit was ek. Ek dink Will Ferrell sou dit dalk so doen in een van sy flieks. It was me. It was ek. En jy het gedink, ek het hard in die put geval, jy gaan nou pyn kry. Maar dis nie sy reaksie nie. Sy eerste reaksie is ook nie vir hulle om te verstaan dat God hom gebruik het nie, want hy glo regtig God het hom gebruik. Op hierdie stadium sê dit al, hy verstaan dat die drome nou in plek val. Maar hy verstaan nog 'n ding. Hy weet nie wie hulle nou is nie. Ja, hulle staan daar amper half met twee handjies, asseblief geef ons 'n broodjie. Maar hy ken nie hulle karakters nie. Hy het nodig om iets in werking te sit om hulle karakters te toets. En dan begin hulle vra, het julle nie nog broers nie ensovoorts. Hulle sê, ja, ons het nog 'n broer, sy naam is Benjamin. Hy sê, laat hom kom, ek wil sien. En dan is Juda, nie asseblief, daar kan nie iets met daai kind gebeur nie. Dieselfde Juda, wat die boodskap gaan oordra vir sy pa. Sê, jy kan nie dit doen nie. En nou wil ek terugkeer hier julle, na die begin van die teks, en dit is iets om eintlik emosioneel oor te raak. Aan die begin van hierdie teks, vers 1, dan sê Jakob vir sy seuns, waarom kyk julle net na mekaar? Die manier wat ons Jakob se ander 10 seuns vind, is eintlik in hierdie spasie waar hulle nie kan aksie neem nie. En die rede hoekom hulle nie aksie kan neem nie is, hulle het waarskynlik in daai tyd wat verbygegaan het, wat hulle gedink het, ons gaan ons pa nou lekker terugkry oor sy seun wat eintlik deur 'n roofdier verskeur is, het hulle eintlik agtergekom, ons het ons pa so seer gemaak, ons kan self nie meer leef nie. Josef is nie die enigste een wat in die tronk was nie, sy broers was ook in die tronk. Hulle was in 'n geestelike tronk. Miskien het hulle gedink as ons vir pa sê, Josef is dood, dan gaan hy vir ons liewer wees. En dit het nie gebeur nie. Hulle pa het eintlik 'n depressiewe mens geraak. En hulle ook. So kom Jakob sê, skrik net bietjie wakker. Maak 'n plan. Waarom kyk julle net na mekaar? Josef sien iets hier, dink ek in hulle houdings van, hulle kan net nie aan die gang kom nie, maar hy wil weet wie hulle regtig is. En dan toets hy hulle karakter op 'n baie interessante manier. Jy kan lekker die storie gaan lees tussen Genesis 42 en Genesis 45. Hy sit hulle deur 'n proses van dissiplinering om te kyk wie hulle is. Hulle moet vir Benjamin gaan haal. En dan kom Benjamin terug en dan gebeur iets interessants. Hy steek sy beker tussen hulle graan weg en hulle gaan terug met die graan. Maar hulle weet nie, sy spesiale beker is daarin nie. En dan stuur hy sy manne agterna om te sê, maar Benjamin het die beker gesteel, Benjamin kom terug. En dan pleit Juda. Moenie. Disciplinering kan ons breek, tensy ons wysheid het. Kom ons lees saam verder, Genesis 45.
En nou wil ek hê, wanneer ek hierdie teks lees, veronderstel jy het nog nooit die story gehoor nie. Wie van julle kyk Netflix? Bietjie minder kyk, hoor, nee, is grappie, ek kyk ook Netflix. Wie van julle wat Netflix kyk, veronderstel hierdie is 'n Netflix program en jy sien hierdie story vir die eerste keer uitspeel. Vir die heel eerste keer sien jy hierdie story uitspeel van 'n broer wat breek vir sy broers. En as ons dit sê, moet julle verstaan, hierdie is 18 jaar. 18 jaar waarskynlik, wat Josef in die tronk was, Potifar se huis, daar was 18 jaar van nie weet wat gaan volgende gebeur in die gesin waar ek vandaan kom nie. Dis interessant, dat Josef, toe hy onderkoning word, nie toe hy die magtigste man is, besluit, ek gaan net weer agterkom, hoe gaan dit nou met my pa nie? Het jy nou ooit so dan gedink in die verhaal? Toe Josef die magtigste man word, hy sorteer gou die wêreldse graanprobleme uit, sommer net so, woehoehoe, baie wysheid, maar nergens maak hy die besluit, miskien moet ek dalk net twee ouens op perde terug sien Kanaan toe om te gaan kyk, leef my familie nog nie. Josef, en jy moet hierdie mooi verstaan, Josef het nie geweet, sy broers het vir sy pa gesê, 'n roofdier het hom doodgemaak nie. Hy het dit nie geweet nie. So wat is Josef se prentjie van sy eie pa? My pa het my nie kom soek nie. So sy eerste reaksie as onderkoning was waarskynlik, as my pa my nie kom soek het nie, hoekom moet ek hom gaan soek? Maar deur die reaksie van sy eie broers en die hartseer wat hy sien hulle het oor hierdie broer wat weg is, wat hulle nie eers weet Josef is nie, kom hy agter. Want my pa het gedink ek leef nie meer nie. So vir 18 jaar het Josef gewonder, waar is my pa? Maar daai vraag oor waar was my pa, het gemaak dat hy vra, maar wie is die God wat ek lief het? Want deur lopend, en Stefan Joubert het dit vir ons so mooi uitgepak laasweek in ons erediens by Midstream. Die hele tyd in die proses vra Josef, sê God, ek is by jou. Jou pa is nie by jou nie, maar ek is by jou. Kom ons lees nou hierdie teks saam. Onthou, lees asof jy dit die eerste keer hoor, dis Netflix, dis spannend, die foon lui, dis jou skoonpa, jy wil nie nou met hom praat nie, jy's in die story en beleef die emosie saam met my. Is jy reg daarvoor? Right. Josef kon homself nie langer bedwing voor die mense wat hom bedien het nie. Hy het hulle almal beveel om van hom weg te gaan. En daar was van die wat hom gedien het, nie een by hom, toe hy hom aan sy broers bekend gemaak het nie. Dan sê dit hier verder, hy het so hard gehuil dat die Egiptenaars en die mense in die farao paleis het gehoor het. En dan sê hy verder vir hulle, ek is Josef. Ek is Josef. En dis hierdie oomblik wat alles begin by mekaar kom. Dis in hierdie oomblik wat hy dan verder gaan en hy maak sin van 'n droom wat hy gehad het as 'n kind. En dan dadelik trek hy mense by mekaar. Hierdie dissiplinering maak sin in 'n sekonde. Dis hoekom ek gekom het waar ek gekom het. En hy het al bietjie voor dit besef. Maar sy broers weet dit nog nie. Josef weet iets wat sy broers nog nie weet nie. Die dissiplinering van die Here is daar om haar verhoudings te herstel. Hy sê dan verder, God het my voor julle uitgestuur om vir julle 'n oorblyfsel in hierdie land te laat oorbly, om julle aan die lewe te hou en sodat baie aan die dood sal ontkom. Dis nie julle wat my hierheen gestuur het nie, maar God. Josef as 'n jong man het nog nie die wysheid om te verstaan dat die droom wat hy gehad het oor die son en die maan en die sterre en almal wat voor hom buig, dat hy dit nie moet deel met sy broers op daai stadium nie. Hy verstaan nou, eintlik moes hy dit gedeel het. Want hy is nie die enigste een wat daai droom toe op daai oomblik onthou het nie. Hulle het dit ook onthou.
Hulle is ook in die oomblik wat hulle sê, ons het dit gemis. Hierdie disciplinering van die Here julle, lei dan na iets wat so krachtig is. Ek gaan afsluit jou vers 19 vir ons te lees. Hy sê dan die volgende vir sy broers, gaan dadelijk na pa toe en sê vir hom, so sê pa se seun Josef, God het my aangestel as regeerder oor die hele Egypte. Kom na my toe, moenie talm nie. Kom na my toe, moenie talm nie, is die ekwivalent van, die skoolklok lei amper kinders in die kar. Let's get the show on the road, kom ons ry, kom ons move. So, nadat 18 jaar was, na alle waarskynlikheid, wat Josef nie geweet het, wat sy identiteit meer is nie, skielik kom alles by mekaar, en wat gebeur dan? Kom ons maak vinnig. Kom ons maak, moenie talm nie, pa moet vinnig maak, julle moet vinnig maak, hier's plek, ons kan ook begin. Te midde daarvan, sal ons later sien, sy broers is nog steeds bang vir hom, want hulle weet nie wie hierdie man is nie, hulle moet nou vir Josef julle ken. Maar daar is hierdie oomblik julle, waar ons kan achterkom, dinge en vrae wat al was vir jare lang, kom by mekaar. As jy verstaan dat die disciplinering van die Here daar is, om iets in jou lewe te laat gebeur, wat 'n getuienis is vir die wêreld, dan lê daar die potensiaal om so 'n bietjie van dit te aanvaar. En ek sê dit met baie respek, want ek weet nie hoe jy God se disciplinering beleef nie. Ek het geen idee hoe jy dit vandag sien in jou lewe nie. Maar die ewigheid, ewige waarheid wat ons hier vind is, hy sal nie ophou om met jou pad te stap nie. Hy gaan by jou bly. Ek wil afsluit deur die volgende drie gedagtes met julle te deel. Die eerste ene is, ons leef in 'n tyd van kitsbevrediging. Ons wil dadelik antwoorde hê, ons wil dadelik weet wat gaan aan. God werk nie in sekondes net nie, hy werk in seisoene. En seisoene is nie kalenderjare of maande nie. Dit is partykeer oor 'n seisoen in jou lewe kan van gaan van jy wat 'n tiener is na 'n jong volwassen en na 'n getroude persoon. Party seisoene is kort, party is lank. Vir Josef was dit lank. Ons leef in 'n tyd van kitsbevrediging. Waar ons voel ons moet dadelik weet hoekom gebeur dinge soos wat dit doen. As jy God se disciplinering sien as iets wat jy deur 'n leefstyl moet kry, dan is jou benadering eerder om te sê, okay, Here, ek is in hierdie seisoen. Wat wil u my nou leer oor u karakter? God se dissipline vra van ons iets anders. Disippelskap. En disippelskap is die keuse om agter Christus aan te stap en geduld en 'n langtermynperspektief te hê. Die tweede gedagte wat waarna ek gedink het hierdie week in voorbereiding is, ons leef nog in 'n tyd van onsekerheid en verwarring. Ek weet of julle dit agtergekom het nie. Jy kan enigiets op YouTube kry wat alleen is, is ek reg. En alles is morele relativisme. Disciplinering gee vir ons weer vaste waardes. Het leer ons waarheid, vergifnis en herstel is belangrik. Disciplinering leer ons hoe om die Jesuslewe te ontdek. En die derde ding is, die boodskap van dissipline beklemtoon hoe eerlikheid en genade ons kan lei tot versoening. Met daai gedagte laat ek jou vir volgende week. Kom ons bid saam. Here, ons het van dissiplinering en tug iets gemaak wat 'n daad is, waaruit ons vinnig moet uitkom, so dat ons kan sê ons is jammer en so dat ons net lekker kan leef. Ons kom sien in u woord vandag in Josef se verhaal dat dit nie u manier is nie, Vader. Dis nie die manier wat u seun ons kom leer dat u hart is nie. U hart is om ons binne in 'n verhouding te dissiplineer om u al meer te vind. Sodat ons 'n getuienis kan hê oor hoe groot u liefde en u genade is. Here, ek het geen idee wat almal van ons wat hier sit en die wat aanlyn kyk se behoefte is rondom die verstaan van die dissiplinering wat hulle nou leef nie. Maar Heilige Gees, kom wys hulle elkeen. Dankie vir u ewige waarhede. Wat sê u laat ons nooit alleen nie. U is 'n liefdevolle God wat ook u liefde wys in die dissiplinering, die tug, die swakery,
die stampe en die stote. Here, help ons om deur ons disiplinering wat ons van U kry, ook vir die wêreld te wys wat ons deursettingsvermoë is in ons verhouding met U. Here, dankie dat U ons nooit alleen laat nie. In Jesus naam sê ons dankie. Amen.